Ik is Sisse September. Ik is bestuurend bevel van Gustav Lamour Kliniek. Is redelijk skrikwekkend wat aangaan. Dit is onze jong mensen wat het krijg en dan kom bring hulle in die huis naar die ou mensen toe en die ou mensen sterf. Asseblief draai jou masker. As jy nie bekommerd is oor die virus, dink het liefst aan ons. Want jy verspreid die virus sonder 'n masker. Wat ek altyd wil sê, en vir alles ons, dit hang nie net van ons as held af. Die is ons almal se baby. Ons elkeen moet ons deel doen met die virus nou.